Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit God se woord uit doen. Ons is reeds in studie nommer 7 in ons reeks in die boek van Joshua. En ons gaan vandag 'n bietjie na 'n ander taktiek kyk in die oorlog wat hulle moes gedoen het. Eerste dinge eerste. En dit is om God se koninkryk eerste te stel en dan sal hy vir ons al die ander dinge daarbey byvoeg. Vandag weer eens saam met my in die ateljee, Ronay Furstenberg, spreekdirekteur van Kompas Pastorale Bedieninge. Goeiedag en baie welkom terug. Nee, kom ons. Okay, aan. Jy reg. Okay. Goeiedag en baie welkom terug by Insig Ronay. Ons is reeds al in studie nommer 7 en ons gaan voort om na sekere gedeeltes in die boek Joshua te kyk en sekere opdragte wat hulle gekry het, net so voor hulle die land moes ingaan, wat ietwat snaaks, bietjie iets anders is as mense in 'n oorlogsone ingaan en die opdragte wat hulle gekry het wat hulle moet uitvoer. 'n Mens sal dink, die Israeliete moet nou besig wees met oorlogsvoorbereiding en beplanning, en die Here sê vir hulle, nee, kom ons doen 'n bietjie godsdienstige beplanning en kom eers terug na my toe. So, maar voor ons die studie van hierdie week gaan begin, nooi ons uit om die hoofde saam met ons te buig. Here, terwyl ons weer eens u woord oopmaak en gaan studeer en insig probeer kry uit die woord uit in die boek van Joshua, bid ons dat die Gees ons sal lei en met ons sal gesels, sodat ons u woord beter kan verstaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Al kom ons blaai na 'n gedeelte in die Nuwe Testament en ons kry dit in Matteus hoofstuk 6 vers 33. Matteus hoofstuk 6 vers 33. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Dit is nog 'n interessante vers om na die boek van Joshua toe te gaan en na hierdie dinge te kan kyk en sê, maar soek allereers die koninkryk van God. Ja, om nou Matteus te gebruik om by Joshua uit te kom, nee. Maar dis vir my 'n baie mooi opsomming vir hierdie studie wat ons gaan doen van soek eers die koninkryk van God en dan sal al die goed bygevoeg word. Wanneer jy die land wil beerwe, soek eers die koninkryk van God en dan sal al hierdie ander goed by jou bygevoeg word. Ek sal dan die land vir jou gee. So jy moet net my volg. Ek dink wat ons nou moet verstaan, dat op hierdie stadium nadat hulle Kanaan ingetrek het en begin het met die verowering van Kanaan, was hulle nou in 'n oorlogsdenkrigting. Dis al wat hulle nog op hierdie stadium werklik waar gedoen het, is gegaan van die een stad na die volgende stad. Dit was die een groot veldslag na die volgende groot veldslag. Die volk was nou in 'n ander denkrigting ingeplaas as voor hulle oor die Jordaan getrek het. En ek dink dit was dalk nodig vir die Here om vir hulle te herinner, hoor hier. Ek weet dat ek 'n spesifieke taak op jou skouers gelê het en dit is 'n baie moeilike taak. Want ek weet, as mens nou dink om met die banvloek te tref, als wat lewe moes sterf, als wat hulle gesien het moes afgebrand word, dit moes 'n impak tog op jou siege gehad het. Maar dat die Here vir hulle gesê het, al is dit my opdrag, jy is verplig om in my opdrag net so vir 'n oomblik stil te staan, kom met ons net eers weer fokus op wat is die rede hoekom jy die Here aanbid. Ja, en dit is nou net, jy het nou so half en half gepraat van, onthou, ons het nou al reeds 'n paar gedeeltes in die boek van Joshua nagekyk, en ons spring 'n bietjie rond, bietjie vorentoe, bietjie agtertoe, want ons bestudeer nie hoofstuk vir hoofstuk nie, maar ons kyk meer na temas, van hoe om God te dien. So hier moet ons weet, ons is nou terug daarso en jy weet, as ons kyk na hoofstuk 5, dan en ek lees so net na die eerste vers wat daar vir ons is in die ou Afrikaanse vertaling, dan is my opskrifie wat daar sê, Joshua besny die volk
en vier die Pasga. Die manne hou op die leerowerste van die Here. Met ander woorde, dit is net daarvoor dat dan oor die Jordaan gegaan het, nie? Dis nou waar hierdie gedeelte kry. Hulle is nou reg om oor te gaan oorlog voer, reg te gaan maak. Ek sou gesê het, kry al die ammunisie reg, slyp die swaarde, maak die spiese skerp, sorg dat daar genoeg ammunisie is. En hier kom hulle en hulle sê maar, okay, daar's twee goed wat ons nou gaan doen om voor te berei en om dinge reg te doen. Nou, die eerste ding wat ek dalk van daar wil uitkom is, ek gebruik dit altyd met 'n voorbeeld. As jy, dis maklik om te sê ek het 'n roetine en ek staan in die môre op en ek gaan dadelik op my knieë en ek lees 'n stukkie en ek berei my voor vir die dag en alles gaan goed en wel. Hierdie is baie goed en dis baie edel en ons moet dit doen. Maar sodra jou alarm nie op die regte tyd afgaan in die môre nie. Dan is die tydjie by die Here die eerste ding wat agterweë bly, nie? Ja, dis net gryp skoene en 'n broek en 'n hemp en trek aan en daar gat ek. En dan dink ek later aan dit wat ek moes gedoen het. En dis basies dieselfde situasie as wat die volk hierin sit. Hulle is nou besig om te gaan, hulle wil nou gaan oorlog voer. En die Here sê vir hulle nee, eerste dinge, eerste. Soek allereers die koninkryk van God en al hierdie ander dinge sal vir jou bygevoeg word. So as ons kyk na Josua en ons lees Josua 5 vanaf vers 1 tot 7, dan kry ons 'n agtergrond en 'n bespreking gou van wat is hier besig om te gebeur. En toe al die konings van die Amorite wat aan die ander kant die Jordaan na die weste was en al die konings van die Kanaaniete wat by die see woon, hoor dat die Here die water in die Jordaan voor die kinders van Israel uit laat opdroog het, totdat hulle deurgetrek het hulle hart versmelt en was daar in hulle geen moed meer van weet die kinders van Israel nie. En in die tyd het die Here vir Josua gesê, maak vir jou klipmesse en besny weer die kinders van Israel vir 'n tweede keer. Toe het Josua vir hom klipmesse gemaak en die kinders van Israel besny by die heuwel van hulle voorhuide. En dit is die rede dat Josua hulle besny het. Die hele volk wat uit Egipteland uitgetrek het, die manspersone, al die krygsmanne, het op die pad in die woestyn gesterwe op hulle trek uit Egipte. Want die hele volk wat uitgetrek het, was besnede, maar die hele volk wat op pad in die woestyn gebore is, op hulle 'n trek uit Egipte het hulle nie besny nie. Want 40 jaar lank het die kinders van Israel wat in die woestyn getrek, totdat die hele volk omgekom het en die krygsmanne wat uit Egipte weggetrek het, wat nie aan die stem van die Here gehoorsaam was nie, vir wie die Here gesweer het dat hy hulle die land nie sou laat sien, wat die Here hulle vaders met 'n eed beloof het om aan ons te gee nie, 'n land wat oorloop met melk en honing. En dan vers 7 sê, maar in hulle plek het hy hulle seuns gestel en die het Josua besny, want hulle was onbesnede omdat hulle op die pad nie besny is. So hier kry ons nou die rede, hulle was nog nooit besny nie, maar kom ons gaan kyk gou daar. Dit is 'n baie interessante iets wat nou weer moet gebeur. Onthou hulle het nou deurgetrek, hulle is nou reg om oorlog te gaan voer. En nou weet ons ook in ander gevalle wat ons ook lees in die ander gedeeltes van die Ou Testament, toe hulle moes besny het, dan weet ons wanneer hulle besny is daar ten minste die eerste 3 dae daarna is almal omtrent buite aksie. Met ander woorde, hier gaan jy nou met 'n weermag om oorlog te gaan voer en jy sit hulle buite aksie. Van 'n oorlogspunt is dit Nie die wysste proses om te volg nie. Jy sê dit so mooi in 'n positiewe manier. Ek wil amper sê dit is 'n baie dwaas besluit om te neem. Maar nietemin, as ons weer eens gaan kyk na die teksvers wat ons gelees het, stel allereers die koninkryk van die Here en al die ander goed sal vir jou bygevoeg word. Met ander woorde, hier kry ons dit, hulle moes teruggaan en omdat hulle nog nie besnede was nie, en dit was die verbond wat die Here met hulle aangegaan het. Julle sal my volk wees, nie? En hierdie is die teken wat julle moet hê. So met ander woorde, Josua hulle moes nou kom en hulle moes nou eers weer vir hulle self en dan teenoor die res moes hulle bewys dat hulle die volk van God is en dat hulle God vertrou. Dit was 'n hernuwing van die verbond. Ja. Dit is eintlik 'n baie mooi konsep. Dit was 'n hernuwing van hulle verbond, hulle toewyding aan die Here. Want dit is belangrik dat hy in hierdie gedeelte sê hy dat julle vaders
het nie in my voetstappe gevolg nie. Hulle het my nie vertrou nie. Ja, en hulle het nou gesterf. En hulle het gesterf en dit is fisiek mooi waar hy sê hulle seuns sal nou by hulle oorneem. Daar's ons nou een van ons eerste fokuspunte vir vandag, dat dis hartseer dat die Here 'n geslag moet oorslaan en sê, weet jy het my nie gevolg nie, ek sal jou eenvoudig eenkant toe skuif en ek sal jou seun, jou kind sal my volg, ek sal die erfporsie vir hom gee. Ja, en want dit is basies wat gebeur het. Dit laat mense ook dink en ekskuus in 'n selfe mate, nê. Koning Dawid, hy het vrede gebring en hy het die volk bymekaar gebring, dis nou op latere jare, en hy wou die tempel bou. En die Here het ook vir hom gesê, nee, jy kan dit nie doen nie, jy kan wel bymekaar maak, maar jou seun sal dit doen. So, en dis dalk nie in hierdie selfde konsep wat ons dit kry nie, maar dat die Here dalk vir die een geslag moet los, soos jy nou net gesê het, en 'n ander geslag moet gebruik, om dan deur te gaan. Wat sê dit vir ons vandag? Is ons dalk die eerste geslag wat die Here moet wag sodat hy iemand anders in ons plek kan stuur, of is ons dalk die tweede geslag wat die Here nou wil gebruik om dan deur te gaan en sy werk te kan voltooi wat hy wou gehad het? Het was my net so 'n ontsaglike mors van tyd. As jy mooi daaraan dink, hierdie hele geslag kon 40 jaar terug al in die beloofde land gewees het. En as gevolg van hulle ongeloof moes daar 40 jaar, kan ek maar in aanhaling sê, gemors word. As gevolg van die ongeloof van 'n geslag. Daardie kinders kon groot geword het in die land van melk en honing. Ja. Hulle ouers kon hulle die geleentheid gegee het om in die land van melk en honing gebore te word en groot te word. Maar hulle moes hulle eerste 40 jaar moes hulle in die woestyn deurbring as 'n nomadevolk en wag dat die vorige geslag uitsterf, dat hulle die land van melk en honing kon gaan inneem. Ja. So, dit is baie belangrik dat ons seker maak dat wanneer die Here vir ons 'n opdrag gee in die eerste plek, ekskuus tog, en dat ons hom moet vertrou. Dis baie belangrik, want as ons nie daai vertroue in die Here het nie, dan gaan hy ons dalk terughou en die wat na ons kom, vra om die werk klaar te maak, want dit is wat hierdie nuwe geslag moes gaan doen, en hulle is nou besig om oor te trek, maar nou wil die Here weer kom en hy sê, maar ek wil nou weer met julle dieselfde verbond aangaan, as met julle vaders, wat uitgetrek het. Onthou, hier het hulle nou voor hulle uitgetrek het uit Egipte, en hier kom hulle nou, en nou voor hulle intrek, nou moet hulle weer daardie verbond aangaan, om God se kinders te kan wees. So, en die volgende gedeelte, kan lees ons van Josua 5 vers 10, sien ons daai gedeelte, Josua 5 vers 10, as jy dit vir ons sal kry, dan gaan ek so lank na ons Exodus gedeelte toe. Terwyl die kinders van Israel by Gilgal was, het hulle die Pasga gehou op die 14de dag van die maand in die vlaktes van Jerigo. Ja. So, hulle moes dit daar hou, en nou sit nog gaan eet die Pasga, nee? Nou ons onthou moes die Pasga. Hulle moes die Pasga geëet het in Egipteland, en dit was ook 'n voorstelling van die bloed wat hulle in die deurposte moes smeer vir die doodsengel wat verby sou gekom het en die eerstelinge sou laat sterf het. En ons weet ook dat die Pasga ook dan vir ons vooruitwys op die verlossing, nee? Die paaslam wat dan geslag sou word, wat Christus sou gewees het. So kom ons lees net vinnig dit in Exodus 12 vers 6, en ons sien daar, en julle moet dit in bewaring hou, tot die 14de dag van hierdie maand, en dit is die maand Nisan, nee? En die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. Nou ons kry dit in Exodus 6, ons kry dit in Levitikus 23 en Numeri 28 en weer in Deuteronomium 16. Kry ons hierdie gedeeltes, dat hulle die Pasga moet slag voor hulle sou uitgegaan het. Maar hulle moet dit ook onthou en dit dan ook verder weer vier. En hulle het nêrens in die woestyn het hulle die Pasga geëet nie. Nou voor hulle ingaan, moet hulle weer eens daai verbond aangaan, dat daar 'n verlossing vir hulle sal wees, en want dit was tog 'n teken, jy moet dit doen, sodat jy weet, jy's onder die verbond en jy's onder die bloed. Baie interessant dat hulle dit nou moes gaan doen, en as ons nou in vandag se situasie sit,
voor jy in 'n oorlogssituasie ingaan, dan sê ons, okay nee, ons is almal reg, amper reg om nou in te gaan, maar voor ons enigiets doen, kom ons hou nagmaal. Dit is hier wat hulle moes gedoen het. Ja. So, die besnydenis, en dan moes hulle nou nagmaal hou voor hulle kom ingaan. En dit is weer eens om jou oorgawe te gee aan die Here en jouself hertoe te wy aan die Here en jou vertroue in hom te plaas. Ja, as jy baie mooi daaraan dink, daar's seker nie 'n beter manier om 'n oorlog mee te begin nie. Daar's nie 'n beter manier om 'n hele nuwe lewe te begin nie. Want onthou, hierdie volk was nou gewoond gewees aan 'n nomade bestaan. Nou staan die kinders van die ou geslag op hulle eie voete. Hulle moet nou oortrek, hulle moet self nou hulle nuwe lewe beplan. Hulle moet hulle hele nuwe lewe gaan vaslê onder die vaandel van die Here homself. Wat is belangriker as 'n hertoewyding? Ons is nou net deur ons gemeente is nou net deur 'n 40 dae tydperk van gebed en vas tydperk, waarin ons gemeente weer van vooraf gesê het, Here, maar hier is ek. Ek herwy my toe aan U, want ek erken daarin dat U vir my 'n werkende opdrag het. En ek erken dat ek onder U verbond val. En ek erken, Here, dat ek deel is van U kinders wat gekies was om die plek te gaan voorberei en die tyd te gaan voorberei vir U wederkoms. En as jy mooi daaraan dink, ons dink nou net aan Joshua en die mense wat nou moes trek oor Kanaan toe, en al wat hulle moet gaan doen is hulle moet van die volke ontslaa raak, want hulle het 'n blyplek nodig. Ja. Ons dink nooit verder, wat moes hulle daar gaan maak nie. Ja. Dit was nie asof, ons het nou verlede week ook so daaroor gesels, dit was nie asof die Here net vir hierdie volk gesê het, gaan trek in Kanaan en ek wil graag vir jou 'n lekker plek gee om te bly waar julle vir julle kan mooi huise bou. En dan is julle gesettel. Dan is julle nou vir die res van julle lewe en julle nageslagte, en moet julle nie steur in die nasies rondom julle nie. Julle moet net daar op julle eie wees. Dit is asof die Here nou 'n witbroodjie nasie gehad het wat hy nou 'n spesiale plekkie, die mooiste gedeelte uitgekies het, die land van Kanaan, die land van melk en honing, en hy het nou vir hulle 'n plekkie gegee, volke voor hulle uitverwoes dat hulle nou daar kan gaan bly nie. Ons moet baie verder dink as dit. Ja, dit het gegaan oor om hulle daar te plaas sodat hulle 'n lig kon wees en die woord van die ware lewende God kon uitbrei onder al die ander nasies. En dan van die afgode diens wat daar was, van ontslae te raak, soos wat hulle sou verdryf en dan daai lig vir hulle sou gestel het. Nou hoe gaan hulle daarin met daardie doel voor oë? Dat hulle gaan om 'n plek voor te berei waar hulle die lig van die wêreld kan wees, waar hulle die nasies kan leer van die lewende God, maar hulle wy hulle self nie net eers weer toe aan God nie. Hulle herbevestig nie net eers hulle roeping nie. Ek wil hierdie is 'n logiese proses wat moes gebeur het, die hertoewyding wat plaasvind. Wat hulle moes gedoen het. Okay, kom ons gaan aan. Ons sien ons daar's nog iets wat hulle moes gedoen het. In Joshua 8 vers 30 en 31, en ek sal dit vir ons lees, en dit sê daar: Toe het Joshua 'n altaar gebou vir die Here, die God van Israel, op die berg Ebal. Nou, as jy mooi sal onthou, of jy het die regte plek gelees, dan sal jy weet, daar's net 'n paar kere wat hierdie naam genoem word. Soos Moses, hier kry ons 'n aanduiding, soos Moses, die knegt van die Here, die kinders van Israel beveel het, soos geskrywe staan in die wetboek van Moses, 'n altaar van ongekapte klippe, waaroor geen yster geswaai is nie, en daarop het hulle aan die Here brandoffers gebring en dankoffers geslag. Met ander woorde, hier het hulle gekom en hulle het nou 'n altaar gebou, daar by Ebal, op die berg Ebal, en dis nie so te sê heeltemal 'n berg nie, in ons geval sal ons meer sê dis 'n heuweltjie gewees dalk, maar hier het hulle gekom en hulle het moes 'n altaar daar bou, om dankoffers en slagoffers aan die Here te bring. Maar kom ons kyk gou waar kom dit vandaan. Jy het Deuteronomium 11 vanaf vers 26 tot 30 vir ons. 11 vers 26 tot 30. En dan kry ek so lank vir ons die volgende ene van. Kyk, ek hou julle vandag seën en vloek voor. Die seën as jy luister na die gebooie van die Here julle God wat ek julle vandag beveel, en die vloek as julle nie luister na die gebooie van die Here julle God nie, maar afwyk van die weg wat ek julle vandag beveel om agter ander gode aan te loop wat julle nie ken nie. En
as die Here dan jou God jou inbring in die land waarin jy gaan om dit in besit te neem, moet jy die seën op die berg Gerizim lê en die vloek op die berg Ebal. Met ander woorde, hulle is nou nog nie in die beloofde land nie. Moses kom hy sê daar, julle moet soontoe gaan, die seën vir die een kant en die vloek op die ander kant. Right. So nou het ons gelees in Josua hoofstuk 8. Kom hulle soontoe en nou is hulle besig om dit te doen wat vir hulle die opdrag wat vir hulle gegee is. Maar kom ons kyk net gou hoofstuk 27 vers 2 tot 10 sê en die dag as jy deur die Jordaan gaan in die land wat die Here jou God jou sal gee, moet jy vir jou groot klippe oprig en dit met kalk bestryk. Met ander woorde, dit moet nou wit geverf word, né? So dit gaan nou maklik sigbaar wees. En jy moet, as jy oortrek, daarop skrywe al die woorde van die wet, sodat jy kan kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, 'n land wat oorloop van melk en honing soos die Here die God van jou vaders jou beloof het. As jy dan deur die Jordaan trek, moet jy hierdie klippe waaromtrent ek julle vandag bevel gee, op die berg Ebal oprig en jy moet dit met kalk bestryk. En jy moet daar vir die Here jou God 'n altaar bou, 'n altaar van klippe. Jy mag geen yster daaroor swaai nie. Van ongekapte klippe moet jy die altaar van die Here jou God bou en jy moet daar brandoffers bring aan die Here jou God. Ekskuus tog. Ook moet jy dankoffers slag en daar eet en vrolik wees voor die aangesig van die Here jou God. En jy moet op die klippe baie duidelik skrywe al die woorde van die wet. Verder het Moses en die Levitiese priesters die hele volk toegespreek en gesê, wees stil en luister, o Israel, vandag het jy die volk van die Here geword. Daarom moet jy die stem van die Here jou God luister en sy gebooie en sy insettinge volbring wat ek jou vandag beveel het. Baie interessante gedeelte. Hier moet hulle kom en op hierdie berge sê Moses vir hulle, moet julle hierdie altaars bou, maar julle moet dit ook bestryk. Julle mag nie dit reguit kap nie, maar julle moet dit bestryk en julle moet die woorde van die wet, die 10 gebooie, moet hulle nou weer oorskryf op ander klippe, sodat dit 'n bewys kan wees en weer eens daai seremonie dat hulle God se gebooie onderhou en daarvolgens sal lewe. Dis 'n baie interessante gedeelte hier, maar dis tekens wat ons moet oprig. Nie net vir onsself as 'n monument laat ons dit kan sien nie, maar ook vir ons nageslag. Ons het baie monumente in ons land. En as ons by party van hulle verbygaan, dan en jy sien dit, dan laat dit jou herinner of die geslagte wat nie eers weet nie. Wonder wat is dit? Wonder hoekom staan hierdie monument hier? Hier staan so 50 km van ons af 'n baie groot monument. Kom ons gaan nie sê wat dit is nie, nê. En baie min mense weet daarvan, maar dit is 'n monument om iets te herdenk van waar iets begin het. So hier het die Here gesê, stel dit daarop. Maak seker dat dit duidelik is. En ek is seker daarvan daarna die volk seker weer gekom en dit weer as dit nie meer so wit was nie, weer geverf, daar verbykom kon jy lees en sien dat die volk hulle hertoegewy het aan die Here hulle God. Dis baie mooi. Dit is so om 'n mens te herinner daaraan dat ons het moenie 'n geleentheid laat verbygaan wat jy vir jou geslagte na jou 'n herinnering kan skep van wat die Here vir jou gedoen het nie, nê? Of om vir jou geslagte na jou 'n herinnering te gee van wat die Here van hulle verwag nie. Want soos wat die Here vir Joshua gesê het, wees net sterk en volmoed. Moenie van my wet links of regs afwyk nie. Bly in my insettinge en verordeninge en ek sal met jou wees soos wat ek met my knegt Moses was. Ja. So soveel as wat die Here daardie woorde vir hom gespreek het, het die Here dit vir elkeen in daai geslag gespreek, het die Here dit vir elkeen van u en vir my gesê. Wees net sterk en volmoed en moenie links of reg van my insettinge en verordeninge afwyk nie. Hoekom nie? Want dis daar waarin ons veilig bly. Dis daar waar ons binne in die almag van die Here se beskerming lê, is wanneer ons luister na wat hy vir ons opgestel het en hoe hy graag wil hê ons moet leef. So met ander woorde, hier moet ons kyk en ons moet seker maak dat ons daar by die wet van die Here is en dat ons by hom bly.
En nou sit ek altyd, ons het op 'n stadium in 'n huis gebly, waar ons by die voordeur ingekom het, dit was 'n huurhuis, dan was daar iets by die voordeur opgesit, nê. Van ons vriende, die Jode het altyd so 'n boksietjie wat hulle daar opsit. En dit moet eintlik 'n herinnering wees. Dit is eintlik 'n baie mooi idee, maar dit moenie net daar wees nie. Die wet van God moet eintlik in ons hart wees. Maar dis vir my so 'n mooi teken deur te sê ons moet altyd onthou waar ons vandaan kom en wat die Here vir ons gedoen het en dat wat hy van ons verwag om hom te volg elke tree van die pad. So kom ons gaan kyk gou-gou na Joshua hoofstuk 18 en dan lees ons daar vers 1 en 2. Joshua hoofstuk 18. Daarop het die hele vergadering van die kinders van Israel in Silo byeengekom en daar die tent van samekoms opgeslaan, aangesien die land voor hulle onderwerp was. Maar daar was onder die kinders van Israel nog 7 stamme oor, wie se erfenis hulle nie verdeel het nie. So met ander woorde, hier kom hulle en nou die land is nou verdeel, hulle het nou ingegaan. Ons weet daar's van die stamme wat daar reeds aan die een kant van die Jordaan hulle landgebied gekry het, maar die mans moes saamgaan om nog verder te gaan verower. En hier kom hulle met die tent van samekoms. En hulle sê hier hulle moes die kinders van Israel in Silo byeengekom en daar die tent van samekoms opgeslaan, aangesien die land voor hulle onderwerp was. Maar daar was onder die kinders van Israel nog 7 stamme oor, wie se erfenis hulle nie verdeel het nie. So hier kom hulle en die Here sê, maar ek stel nou die tent van samekoms hier op, en dis nou wat ons tent van samekoms, die ander woord wat ons baie keer gebruik, die tabernakel van God, wat daar opgeslaan moet word en daar wees, sodat daar kan ek sê, die aanbiddingsrituele moet plaasvind. En daar moet gebeur. Okay. Ja, wel, dit is seker een van die belangrikste dinge wat in ons lewe moet gebeur. Waar sit jy jou plekkie uit waar jy die teenwoordigheid van God gaan soek? Jy weet, ek weet ons sê altyd, jy kan oral bid. Jy kan oral met die Here gesels, of jy nou besig is om jou skottelgoed te was, of jy in jou kar bestuur, waar jy ook al is, maar dit is tog asof jy 'n spesiale plekkie moet hê waar jy jou studies gaan doen, waar jy weet, hier kom ek en die Here bymekaar. Dit is makliker vir jou om jou afspraak met die Here na te kom, as jy 'n spesifieke plek het waar jy elke dag by hom gaan sit. Ja, en die ander ding wat ons hier moet kry is, die Here het nou vir hulle gesê, okay, hulle onthou hulle het nou van daar af nou deurgetrek, ons weet die tent was opgeslaan gewees, in die woestyn van plek tot plek waar hulle getrek het. So as hy opgeslaan is, dan weet hulle gaan daar vir 'n wyle vertoef. En nou trek hulle deur en die tent is nog nêrens opgeslaan soos hulle deurgetrek het, soos hulle deur die Jordaan gegaan het met hulle eerste, sal ek sê, skermutselings wat hulle gehad het, nog nie opgeslaan nie. Nou kom ons by gedeelte, nou sê die Here, sit nou die tent van samekoms vir my op. En hier sien ons, dis weer daardie antwoord wat die Here sê, julle sal my volk wees en ek sal julle God wees en ek wil onder julle woon. Ek wil by julle wees, in julle teenwoordigheid wees. En wat 'n wonderlike ervaring is dit gewees, toe hulle uiteindelik weer die tent kon opgeslaan het, as 'n simbool van, ons het nou basies by ons bestemming uitgekom waar ons moet wees. Ja, daar's nog werk, maar die Here het gesê, ons is nie alleen nie. Hy is nog steeds hier saam met ons. En dis iets wat ons dalk ook moet onthou tot vandag toe, dat die Here vat ons op verskillende weë, maar hy wil altyd onthou, dat waar ons ook al gaan, is hy saam met ons en hy sal ons nooit alleen laat nie. Amen. Dan nog ietsie laaste wat jy vir ons wil byvoeg, oor hierdie week se studie, dat die Here altyd saam met ons is en dat ons eers nodig het om die eerste dinge eerste te plaas. Of jy nou besig is met 'n oorlog in jou lewe, en al 'n hele paar skermutselings deurgegaan het, en of jy nou weet, voor jou lê daar 'n harde tyd voor. Dis nodig dat ons toewy aan die Here en tyd neem om hom te herken vir wie hy is, en dit is die Skepper, die Verlosser, die Heiland. 'n hertoewydingstyd in jou lewe is nie iets wat ligtelik opgeneem moet word nie, maar dis ook nie iets wat nagelaat moet word nie. Dit is 'n tydperk wat ons vir die Here sê, Here,
ek erken U as my God, ongeag die oorloë wat voor my lê, of ongeag die oorloë wat agter my lê, of ongeag die chaos en die oorloë waarin ek my op hierdie stadium bevind. Dis tyd dat ek en U 'n stilte het, en dat ons met mekaar kan gesels, en ek net weer op die punt kom waar ek die verbond wat U met my gesluit het, bevestig van my kant af ook weer. Ja, van my kant af, onthou, ons lewe eintlik nog steeds in 'n oorlogsone. Ons is nog nie in die beloofde land nie. So kom ons onthou om eerste dinge eerste te doen. Soek allereers die koninkryk van die Here, en al hierdie ander dinge sal vir U bygevoeg word. Met daai woorde, Ronay, sal jy vir ons afsluit met 'n gebed. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die voorreg om deur hierdie gedeeltes te kon werk en te sien hoe U tot in 'n moeilike tyd en 'n moeilike tyd wat sou voorlê vir die volk, vir hulle herinner het daaraan dat hulle net eers vir 'n rukkie moet stil staan by U voete, hulle hertoewy en hulle self herinner daaraan dat alle goeie dinge kom uit U hand uit en dat daar nie een tree was wat hulle nodig sou gee om alleen sou moes gee nie. U sou met hulle wees tot op die plek waar hulle moes gewees het, waar U vir hulle beplan het om te wees. Baie dankie Here dat ons kan weet dat as wanneer ons U koninkryk soek, dat U die res vir ons sal byvoeg. Ons vra dit in U naam. Amen. Amen.